My liefste bruid, die dag is uiteindelik hier en jy lyk beeldskoon. Die Here het presies geweet wat hy doen toe hy jou gemaak het. Ek het vir jare gebid dat die Here my met 'n goddelike vrou sou seën. 'n Sagte vrou, Spreuke 31 vrou natuurlik. Maar ek het nooit in volle begryp wat dit beteken het tot jy in my lewe gestap het nie. Die Here het my met ver meer geseën as wat ek ooit voor kon vra. Hy het nie teruggehou nie. Hy het my geseën met iemand wat die sagste hart het. Iemand wat geduldig is, nederig is, hardwerkend, sagmoedig. Iemand wat die skoonheid van self is, wat die Here met haar hele hart dien en straal van die liefde. En ek het jou met my hele hart lief. Vandag staan ek voor jou, my bruid, voor getuies en bo alles voor God om my geloftes aan jou te maak. Van alle mense wat ek in my lewe ontmoet het en ek weet ek sal ontmoet, is jy my gunsteling. Van al die verlange wat ek al ervaar het, was myne vir jou die meeste. Van al die gebede wat ek in my lewe kon bid, was myne vir jou die dringendste. En dit, my liefde, is maar een van die redes hoe ek weet dat die Here ons mekaar geweef het. Ek is jou Tsela en van vandag af is jy Baali, my man. Ek beloof aan jou my liefde, eer en respek as die hoof van ons gesin. As jy val of struikel, sal ek daar wees om jou op te help, te ondersteun, op my knieë in te tree vir jou en jou toe te laat om dieselfde te doen vir my. Ek beloof om jou hand te vat as my geestelike leier en elke oomblik wat ons in hierdie wêreld spandeer, saam met jou te deel. Ek beloof om altyd mooi na jou te kyk, om vir ons gesin te voorsien in alle opsigte, waar ook al en hoe ook al dit in my krag is om so te maak. Ek beloof om joune te wees en joune alleen, dat waar ek vandag vir jou ja sê, sê ek vir elke ander vrou nee. Ek beloof om eendag die beste pa wat ek kan vir ons kinders te wees. Ek beloof om te streef om jou so lief te hê soos die Here die kerk het. Ek beloof om my lewe vir jou neer te lê as dit tot dit kom. Ek beloof om my beste te probeer om elke dag vir jou my liefde op 'n nuwe manier te wys. Ek beloof om altyd met jou te praat en nie toe te laat dat probleme tussen ons bly nie, en dat ek altyd op my knieë sal bly vir ons huwelik. Ek beloof om my plek as die hoof van ons gesin in te neem en al die verantwoordelikhede wat daarmee saamgaan. Ek beloof om jou beste vriend, konfidant en helper te wees. En daarom wil ek graag vandag visueel wys as voorbeeld van wat Christus vir ons kom doen het as sy bruid, vir ons getuies dat ek jou sal dien in alle aspekte van ons lewens en elke dag daarna sal streef om al hoe meer soos Jesus te wees. Ek het jou lief, Baali. Every heartbeat, every glance is leading me right.